Môre. Welkom hierso waar ek julle kan bemoedig. Vir julle sê tel op julle geloof. Kom ons glo in die Here. Kom ons vertrou die Here. Ons het soveel rede om die Here te dien, te loof, te prys, te eer te wees. Dit is lekker om die Here te dien. Hy is my vreugde, hy is my God. Hy is die Here by wie ek my skuil. Hy is my toevlug, maar hy is ook my Heer. En daarom wil ek jou bemoedig, my broer en suster. Moenie op jou gevoelens staat maak nie. Moenie staat maak hoe jy voel nie, man. Dit laat jou in die steek. Dit lieg vir jou. En moenie op jou emosies staat maak nie, want dit laat jou ook in die steek. Die woord van die Here sê jy moet glo. En ons moet ons geloof optel. Ons moet ons geloof in 'n God sit wat waardig is, 'n God sit wat onbeskryflik is, 'n God sit wat daar is vir my en vir jou. En ek en jy het ons hoop moet in die Here wees, want hy is ons antwoord. Ek en jy kan nie die stryd stry nie. Elke dag van ons lewe is 'n stryd. Baie van ons gaan deur moeilike tye, moeilike omstandighede. Maar weet jy wat? Moenie moedeloos raak nie. Tel op jou geloof. Staan op soos 'n oorwinnaar. Glo in die Here. Weet hy's daar. Hy's daar vir my en vir jou. En ons kan jubel. Ons kan juig in die Here. Ons kan ons vreugde vind in die Here. Ons kan ons blydskap in hom hê. Man, jy kan smil vanoggend, dis verniet. Jy kan smil tot eer van die Here, want hy is die Here. Hy is die God wat daar is vir my en vir jou. Van die begin wat hy die skepping gemaak het, is hy. En hy sal daar wees tot op die einde. Die woord van die Here sê, hy sal ons nooit begewe, nooit verlaat nie. Maar tot die einde toe sal hy saam met ons wees. Man, ek en jy het soveel rede om te jubel en te juig in die Here. Ons het soveel rede om God te aanbid. Maar ek en jy moet ook weet dat God is. En wat gister sonde was, sal vandag ook sonde wees. Wat in die tyd van Moses sonde was, sal ook vandag. En ons kan nie die sonde goed praat nie. Wat verkeerd is in die oë van die Here is verkeerd. En daarom hierso in Psalm 114 sê hierso in vers 7: beef aarde voor die aangesig van die Here. Voor die aangesig van die Here. Voor die aangesig van God van Jakob. En baie van ons mense dink God is 'n speelmaatjie en dink ons kan dinge doen en dan kan ons wegkom. Daar's nog 'n dag. Daar is nie nog 'n dag nie. Die Bybel sê moenie vir jouself lieg nie. Jou siel ly skade. En jy weet wat gaan gebeur as jy vandag moet sterf of 'n hartaanval kry of dinge gebeur en jy sterf vandag? Waar gaan jy jou oë oopmaak? Daar is nie nog 'n tweede kans nie. Jou kans is nou. En daarom is dit baie belangrik dat ek en jy moet jubel in die Here, juig in die Here. Die Here ons toevlug maak, die Here ons God maak, want hy is daar vir my en vir jou. Hy sê ons nooit sy rug op ons draai nie. Maar jy weet God se grootheid laat die aarde beef. God se almagtigheid laat die berge wegsink. En jy weet, dis beter as ek sê, Here, ek vrees U eerder, as wat ek sê, laat ek sonde doen en dis alright. Nee, ek gaan in die hel opeindig. Ek wil nie 'n vyand van God maak nie. Nee, ek wil vriendskap met hom sluit. Ek wil vrede met hom hê, want ek het hom nodig in my lewe. Daarom wil ek jou bemoedig. Dis waarop ek staan. Dis waarop ek glo, dat ek nie in vyandskap met die Here sal wees nie. So ja, op hierdie noot gaan ek nou dan bid. So kom ons sluit ons oë. Here Vader, U wat groot en verhewe is, U wat almagtig is. Here, ons kan net vanoggend alleenlik na U toe kom deur U Seun Jesus, waar Hy weg is, die waarheid is, die lewe is en lig is. Dankie dat U Seun vir ons gesterf het aan die kruis, opgestaan het uit die dood uit. Dankie dat Jesus lewendig is en werklik is. Here, ek verklaar o lewendige
Internal God en King, dat u genade my siel herstel het. Great is jou faithfulness. U wat Yahweh is, u wat Adonai is, u wat Jehovah Heer is, u wat onze Vader is, die God van Abraham, Isak en Jakob is. Hierdie dag behoort in al sy volheid aan u. Elke asemhaling wat ek gee, elke tree wat ek stap, elke woord wat ek sal spreek of dink of gedagtes van het, alles behoort aan u. Ek kies om te loop in u authority. Halleluja. Ek kies dit om u woord van waarheid te spreek, om die liefde van u hart wat weerkaats op my en op my lewe uit te leef. Wat 'n stryd, wat 'n storm, wat 'n probleem ek ook vandag maak in die gesig staar. Here, ek staan vas in die oorwinning van Jesus Christus van Nasaret, wat die lam van God is. Hy het dit alles oorwin vir my, en hy het my die oorwinning gegee. Great is your faithfulness. Halleluja. Here, ons bid ook vir die mense van Jerusalem. Ons bid vir vrede daar. Ons bid vir die stad van Jerusalem. Here, want dis die stad waarin u naam leef. Ons dink aan die mense in Israel. Here, seën hulle, behoed en bewaar hulle. Here, beskerm hulle. Seën elke man, vrou en kind daar. Here, gee hulle leiers goeie insig, wysheid en kennis in die magtige naam van Jesus Christus van Nasaret. Here, laat alles sal wees tot u eer, o Here, in Jesus naam. Dankie, Here. En Here, en laat dit sal wees tot verheerliking van u heilige naam. U wat die almagtige God is, die ewige Vader is, die alleen heersende is. Ja, Here. Deur die krag van die Heilige Gees. Amen en amen en amen. Prys die Here, vandag gaan 'n goeie dag wees. Kom ons sing uit na vandag. Weet, die Here is die Heer en hy is God. En daarom kan ek en jy ons toevlug vanoggend neem. Onthou, vanaand het ons kom saam, waar ons gaan die Here gaan prys en worship. Kom saam, man. Kom vanaand saam. Dis om 7 uur, dis net 'n uur lank. Kom, ons loof en prys die Here elke Vrydag aand. Maar ek nooi net die opregte kinders, die kinders wat die Here werklik wil dien en loof en prys, om saam te kom. Ja, die Bybel praat van mense met verstand. So die mense met verstand nooi ek saam met my, om vanaand saam met my die Here te loof, want dit is my begeerte, om die Here te loof en te eer. Dit maak nie saak wat se dag dit is, en maak nie saak wat se oomblik dit is, maak nie saak wat se uur dit is. Ek doen dit steeds op Vrydaande ook, in Jesus naam. So ja, kom saam. Tot dan, wees geseën, wees gegroet en shalom julle.